van al die rekordpogings wat jy nou al gedoen het, dit is vir waarheid hierdie ene. Ja, Koos, ek sal sê, ten minste in die top 5. Ek het al 'n paar ander kruisie goed gedoen, maar hierdie een, die hoogte wat ons is, die area waartoe ek moet slaan, jy weet, dis baie tough, maar nee, ek like het, dis sal volgende keer bietjie hoor gaan. Sien net vannacht weer waaroor gaan het? Ja, ons, ek slaan balle van 'n warm lugballon af, die eerste keer wat dit gedoen word in die wêreld, en ons gaan Golfing for Teddies, wat ons actually launch vandag, gebeur in December, wat ons die golf community betrokke kry om bietjie die teddybere in te samel, en dan gaan ons het uitdeel vir kinders en ou mense wat oor Kersdag in die hospitaal is. Dankie, ek voel veilig uit die waar ek staan, as waar jy staan, maar baie geluk. Ek kon staan nie buiten by my, is lekker hier so. Die vensters is perspektief. Be informed, read record.